Me and his wiener. Nou dis dit, en jy het nog 'n sleutel aan Martin se voor wat bly. Kom as ek net na voor en gee vir hom sy sleutel terug. As dit. Sorry, is dit die vreugde wat ek nou gedrink het, dit is werklik baie lekkerder. Vreeslike groot opgewondenheid wat deur my hart loop om hierdie brief aan jou te skryf. Dis nie net die feit dat ek my beste vriendin ooit gaan trou nie, maar ook die res van my lewe saam met jou spandeer. Dankie. Is hy heiler? Nee, nie maar ek het so gevoel hy gaan. Ek hoop so. Ek beloof jou dat jy altyd eerste sal kom in my lewe en ek sal jou beskerm teen enige seer en ongelukkigheid wat oor ons pad mag kom. Dankie dat jy my gekies het en my aanvaar het, soos wat ek is, en dankie dat jy my altyd beter maak. Ek beloof om altyd vir jou die wêreldse geduld te hê en om die lewe net eenvoudig lekker te maak met alles wat ons aanpak. Bitter lief vir jou, my vrou. Man, hoe lang het ek nie gebid vir 'n man soos jy nie? Ek is so trots om vandag langs jou te staan en te weet dat ons nou 'n nuwe lewe saam gaan bou. Ons word uiteindelik een. Jy is my beste vriend, my ondersteuner, my motiveerder en die een wat my hart die beste ken. Jou onbaatsugtige liefde is jou mooiste eienskap en wat my ook wys dat jy werklik 'n kind van God is. Jy is nou my hele hart en ek beloof om ons huwelik altyd eerste te stel. Ek beloof om jou onvoorwaardelik lief te hê, jou elke dag te kies en om 'n heilige band tussen ons altyd te eer. Liefde, Deomari. Vrienden van jullie, baie welkom bij die prachtige dag. En niemand, maar niemand het gedink in jullie beplanning, jullie gaan vandaag sonder jou pa wees. Ek, soos ek hom ken, sou ons nie vandaag een hemd kry wat sy borskas moet toemaak. Hy sou so trots gewees het op sy blom, want dit is wie hy was. Ek het hier voor God en almal teenwoordig verklaar dat ek vir Deomari as my wettige vrou neem. Ek beloof dat ek hom sal lief hê, hom sal gehoorsaam sal wees, hom sal dien en help en hom nooit sal verlaat nie. Ek beloof dat ek haar nooit sal verlaat nie, dat ek haar sal lief hê en getrou sal onderhou, soos 'n getroue en godvreesende man aan sy vrou verskuldig is. Ek beloof verder dat ek heilig met haar sal lewe en haar in alles getrou sal bly. Soos 'n vrome en getroue vrou aan haar man verskuldig is oor die inkomstig die uitspraak van die heilige evangelie. Verklaar jy Martin dat sover jy weet, daar regtens geen beletsel is in jou voorsiening met huwelik, dat Deomari hier teenwoordig nie en dat jy almal teenwoordig roep om getuie te wees, dat jy vir Deomari tot jou wettige vrou het. Wat is jou antwoord? Ja. Deomari, wat is jou antwoord? Ja. Is groot woorde, nee. Waar een vrou, dis huge. Ek verklaar nou dat Martin en Deomari hier teenwoordig regtens wettig getroud is.
Martin, ek moet vir jou sê regtig van die Christmas side af, net what a blessing. What a blessing is het net om hierdie vriend te hê, soos hy's familie in ons huis. Boys. Martin. Ek kry trane in my oë as ek moet sê hoe lief ek vir jou is. Jy het maar rasies of nervous. Nee, maar ek gaan net sien die bottel. My grootste wens is dat ek eendag die eerste vrou kan wees vir Martin wat mamma vir papa was. En die wonderlike ma wat ma my hele lewe lank vir my was. Net gou een ding. Deomari, asseblief kan jy net gou opstaan. Ek kan nie my oë van jou afhou nie. Jy lyk absoluut beeldskoon vanaand. Martin, in die tyd toe Deomari jou die nodigste gehad het, het ek gesien hoeveel liefde en omgee jy vir haar gehad het. En Deomari, ek is trots oor hoe jy hierdie jaar hanteer het en dat jy Martin toegelaat het om jou te ondersteun en daar vir jou te wees. Deomari, dis net vir my die beste om te weet, jy is my beste vriendin. En jy is die vriendin vir wie ek nog altyd so sagte plek in my hart gehad het en nou vandag noem ek jou my vrou. Jy Google mos jy iets, jy vraag van Martin. Martin is slim. Mag jylle mekaar vir die rest van jylle lewe deur die moeilike en die lekker tye ondersteun en daar wees vir mekaar. Yeah.